My ervaring van die nuwe 9R trekker is regtig indrukwekkend. As jy hom moet vergelyk met die vorige 9560s wat ons wel het, die cabs is aansienlik tiller, die ruimte in die cab is ook aansienlik groter en dan die uitleg van die hele masjien met sy nuwe skerm, sy nuwe Gen 5 skerm, is regtig baie indrukwekkend. Ons boer vandag sit daar in 'n tyd wat ons na alle besparings moet kyk. Planter is ingerig met seksiebeheer, dit is uit en uit 'n moet. Veranderlike toediening, dit is die toekoms van die boerdery. So ons moet inkyk in dit en dit sal op die einde van die dag 'n groot verskil maak. Maar daar is verseker brandstofverbruik verskil op baie lae revs. Ek meen, die trekker het verskriklik baie krag op aansienliker lae revs en dis dieselverbruik. Die een ding wat vir my uitstaan van John Deere is dis plug and play. Ons het hierdie masjien afgelaai uit die containers uit, ons het hom in mekaar gesit. Op die einde van die dag toe ons hom inplak, toe werk alles. Die hele pakket, waar die trekker met die planter praat, met die aircard praat, net die simplicity van die hele masjien. Ons sal sien na die seisoen hoe die besparings en goed loop. Dit wat ek sien, is ek bitter tevrede mee en ek sal enige iemand aanraai om hierdie roete te gaan.